Hartlike goeie môre hierso by Hoërskool Transvaalia. Lekker in van 'n byl koue oggend en hier beloof om 'n groot wedstryd te wees. Hoërskool Menlo Park teen Hoërskool Transvaalia. My naam is Alwyn Hollenbach en ek sit ook hier langs 'n legende homself, Jonathan Mokoena. Toe nou stadig Alwyn, maar goeie môre aan jou. Hartlike goeie môre aan die kykers by die huis. Wat 'n voorreg om weer vanmôre nie die verseker beker saam met u kan deel nie en saam met u kan uitsaai vir die mense by die huis. Seker vandag se rugby gaan interessant wees. Ja nee, interessant inderdaad. Kom ons kyk gaan aan die spanlyste. Op heel agter het ons vir Zander Wolmarans, Sean Kalitz op loskakel, Arno van der Walt wat op skramskakel gaan diens doen. Dan kom ons kyk ook uit daar na die agste man, Shaal Eilers. En dan kyk ons ook Freddy Pearson wat daar voor gaan sag maak met Kevin Lok op Paskop Stit. En dan as ons na die skare wat reg is vir 'n opwindende wedstryd, jong seuns wat mekaar gaan aanvat die op hierdie pragveld van Hoërskool Transvaalia. Dan kyk ons na Transvaalia se span daar. Heel agter Jonathan Du Plessis en ook die senterpaar Zander Simon en Vian McGeer en die loskakel en skramskakelpaar en Kian Leroux en Konrad Sevenster wat inderdaad hierdie wedstryd gaan moet lei. En ook Mornay Fernando op slot. En ja, Jonna, wat verwag jy van hierdie wedstryd? Ja, ek dink albei spanne wat natuurlik 'n baie goeie seisoen beleef. Dink meer so van Menlo Park wat wil voortbou op hulle selfvertroue wat hulle die laaste paar weke gebemagtig het. Ja, ek moet sê ek kyk gaan dan na die balsevanger bank van beide skole. Ook Marno Meyer, Gerrit Kloete, Kian van Sail en dan kyk ook uit vir Thys Visser, die kant van Transvaalia Menlo Park, Alec Jansen, Wian Wenzel, John Viljoen, Eugene van Vieren en ook het nommer 19 sal nog bepaal word. Ja, 19 en 23 natuurlik Spook de Vries. Spook de Vries. Ja, Kasper Willemse. Dis hulle daai. Lekker oggend hierso. Kyk, ons is in vir 'n ding, Jonna. Ja, soos jy genoem het daar, daar's ons sit die Iwe Jonathan Mokoena. En soos jy genoem het, Menlo Park, span wat nog nie verloor het in hierdie seisoen nie. En Transvaalia wat heel onder op die punte leer lê en Menlo Park heel bo. So hierso se wedstryd in hande. Ja. So kyk hierso dat Menlo Park wat die veld vind, hardloop uit op hierdie koue wintersoggend. Man, hy lyk reg vir hardloop, losgemaak en sien die vaardighede is reg. Hoopelik gaan hierdie koue ons nie beïnvloed nie. Maar nie te min, hierdie seuns is reg om te wys hoekom hulle vir die A-spanne speel vir onderskeie skole. Ja, Menlo Park wat ook jy kan ook uitkyk daar na Dwayne Smit. Het ook op linkerveel diens doen. Maar so hoor jy ook die skare wat aan die gang kom. Soos Transvaalia hulle self op die veld bevind. Manne wat op hardloop met dreef. Hoor in daai musiek in die agtergrond. Jonna, vandag gaan ons 'n lekker dag hê so by Transvaalia. Ja. Skole rugby op sy beste. Ek dink nie ons kan vir minder wag nie. Natuurlik Suid-Afrikaanse rugby wat hier van kleins af hard groot gemaak word. Ons kyk na die omstandighede, die oppervlakte. Lekker kliphard. Verseker beker, die skeidsregter Christoffel Smit. Hy is in beheer van hierdie wedstryd. Hy lyk self geangstig en gefokus en reg vir hierdie wedstryd. Kyk die wedstryd wat so pas van begin. Ja, hy hoor Smit wat net kyk met kapteine. Is hulle reg om hierdie wedstryd voor te gaan? Die loskakel Konrad Sevenster van die kant van Transvaalien ook. Sean Kalitz se ewe knie wat hierdie wedstryd gaan begin. Skop is lekker diep. Hy hang. En gewag deur die agste man. Dis Meyer. Meyer wat die bal vorentoe vat. Leroux. Leroux wat moet skoonmaak. Bal wat so op die tone opgetel het deur Sevenster. Hy wil die bal diep veld afjaag. Die bal op. Hier kan hy nie op nie. Ja, die bal wat uitgejaag word. Die skare wat daai en geniet. Ja, slaan die spyker op die kop af. Hier mag jy nie die bal toelaat om te hop nie. Want een hop kan so 10 tot 20 meter vir jou verwe. Ja, so 2 op 3 hop en hy's terug Johannesburg toe. So die veld is lekker hard. Die seuns moet weet hierdie bal moet in die lug gevang word. Dan kyk jy hakker van Menlo Park, Bernie Besaidenhout.
Hy vind sy 5 slot. Oosthuizen. Loskakel. Van de Wald naar Kalitz. Kalitz, wie is dat daar? Het is lekker zo'n lenige center omself. Die buitencenter is weg. Renier Overweg. Nog baie van om te hoor. Renier Overweg, wat al oorreik vir sy eerste drie. En hier die wedstrijd is ook net een minuut lang. Ja, die aansluiting, die hoek. Van Overweg. Tijdsberekening. Skitterend. En als van de vaste verset af. Die buitencenter, Overweg. Wat baie goed het gedoen om af te rond. Ja nee, ek het al baie gepraat van Renier Overweg en ek moet vir jou sê, hy is een speler om dop te hou. Hy hou daarvan om die buitengaping te vat. En soos jy daar gesien het, Jonna, hy het spoed aan sy kant. Absoluut. En nou sien, eindelijk min dees daar dat buitencenters basis die buitenspasie vat. Alwin, ek dink jy het laas in jou tyd. Ja, ek het 1.92 laas. Die buitengaping probeer vat, die is so onder 9B. Ja. Grafsomme. Nee, dit is soos jy sê, Jonas, baie belangrijk om probeer in die buitenkant vat. Kom ons kyk, Sean Collins het die bal probeer hier die paal jag, maar ongelukkig nie suksesvol. Telling nog steeds 5-0, die gids van Hoërskool Menlo Park. So onder 15's, 2 minuten verstreek in die wedstrijd. Ons kyk daar, Loskakel, hy is die Overweg waar die gaping vind. Eens is net reguit gehardloop, Jonas. En daar gaan kerre achter die paal. Nee, kyk daar so, die skare is recht hier die wedstrijd. Musiek wat in ons oore lei. Sien die manne van Menlo Park wat in die son kyk. Loskakel van Transvaalia, die 7 ster wat die wedstrijd gaan begin. Bal wat hang, is hy 10 meter. Nee, maar het word voortgespeel. Die 8ste man als van Menlo Park, is Eilers. Van al baie van hom hoor. Hy maak skoon. Slot, Bernie beside nou. Hakker wat daar hardloop soos een wafferse center. Is die voorspelers. Spurs is in lock. Van der Walt. Kalitz. Gaan word teruggestuur. Is Van der Walt. Weer Kalitz. Wel wijd uit sê, is dit och en ongelukkig aangeslaan door Overweg. Hy die alweer gedink aan sy tweede drie vroeg in die wedstrijd. Absoluut. Overweg wat sy oor net te vinnig van die bal afgehaal het. Maar hierdie onder 14 of in die span van Menlo wat wys hoekom hulle op die stadium baie goed doen in die competitie. Ja, ek dink ons moet uitkyk na hierdie scrums, Jonna. Jy sal uit nou geniet. Kyk hierdie manne. Een man wat definitief my aandag al getrek het is Kevin Lok. Vaskopstit en nou besuid nou het een Paarsen wat goed combineer en aan die vaste 5. Maar dit gaat hierlik waar alles begin, afval begin en eindig. Transvaal het bykie achter te gaan. Slurie, Roemak Skoon, 7 ster. Binnen center, Simon. Hy trap. En die bal word afgevat. Ja, die man hou vast daar. Die Skyzeg Smit wat sê, bal word vastgehou, omgekeerde besit. En is weer Menlo Park wat hierdie besluitnemingstijd gaan kom. Hulle gaan hulle paal uit twyfel. Soos ek het noem, word die bal uitgejaag. Kalitz wat sê, nee, ons is hier om 3 te druk. Ja, ek denk met hierdie pak voorspelers, kan hulle definitief hoef een goeie rolmabbeweging in die gang kry. Grootseens. Soos weer kyk daar na die omgekeerde besit. Goed gedoen dier die binnencenter. Faber. Omgekeerde bewerkstelling van die span, baie goeie werk. Ja, Simon tegen Faber, die 2-12 van die verskye spanne. Kijk, die lijnstaan word gevorm. Dis besuid nou. Vraag is, waar gaan hulle gooi? Is dit Oosthuizen of is dit Fourie wat voorspring? Kijk, Kevin Lok wat help optel aan die voorkant. Ja, dit is een stilte wat heers hier oor Hoërskool Transvaalia. Ja, ons kan nie so lang wacht nie. Ons kan nie wacht vir beter Dani. Jonna, is een lekker dag omself. Ja. Skeidsrechter, wat het al seker maak dat sy communicatie net ordentlik skoon en reg is. Ja, hoe goed is, hoe belangrijk is communicatie nie? Ja, en meer so vir skeidsrechter, Alwin. Ja, nee, kom ons kyk daar so op. Besuiden uit wat die bal gaan gooi. Ek dink het kan voor die voorwees. Nee, dit is in die middel, dit is Oosthuizen. Drijf. Malbeweging ongelukkig. Obstructie gepleeg. Ja, dit is inderdaad. Kies me vertel as, hoor. Ja. Strava was vir contact maak. Die bal, die ouwe wat die bal sal op. Die ripper wat vroeg uitbeweeg het.
7-ster wat wil seker maak, hy vind hierdie kantlijn. Hy maak so inderdaad, dis net so 2 meter binnen hulle eie gebied. How many blue? Four. Oor die skeidsregter vra, hoeveel is julle in die lijn staan? Okay, numbers is fine. 5 man lijn staan. Nee, dis 4 man. Ja, is een voorbal, hy steek in uitgewerkte beweging. Is die 8ste man, is Meyer. Meyer word plat getrek, voorspelers maak skoon. Leroux, 7-ster. Bal word uit naar die buitencentrum, McNeer. Is die 6 flank, Greiling vir die slot, kap. Jylle achter het ingekom met die plesie, word uitgevat, ongelukkig. Net skyns gehaardlipa, Jonna. Ja, jy steel die woorde uit my mond. Goed gedoen om omgekeerde te bewerkstellig. Maar absoluut hopeloos te skyns oor die veld. Ek hou van die manier hoe die losvoorspelers mooi uitgestaan het, maar jy sal moet reguit maak as jy daar staan. Het is weer Oosthuizen met die bal waardig. Bal word ingeneem. Het is weer Overberg. Skiet om my dag, ongelukkig, die bal is hy voor het toe. Nee, daar word speel aan. Skuisterrechter is die speel aan, die bal is wat die voor het toe. Step. Voorspelers met mekaar kom. Menlo Part, steelkantje word opgesoek. Het is Faber. En Faber wat hierdie kant, hierdie keer die kantlijn vind. Ja, nie heeltemal die rechte besluit nie. Jongen, besluitlik teen die kantlijn. Just too full. En dalk is hier al iets wat spasie was, maar sy palen was toe behoorlik gelig. Haha, jy het jou sê. Kom ons kyk net interessant, Transvaalie wat verkies om die kortlijn staande uit te voer. Goed gerank, maar ongelukkig. Daai bal is skeef. Kram word gekies aan die kant van Menlo Park. Ja, belangrik is lijnstaande vaste facette, Jonathan. Alwin, dis die basis begin van in enige wedstrijd. As jy nie een goeie vaste facet, scrums, lijnstaande en die afbrukpunt te beheer nie, dan is dit een moeilike dag. Fine. Steady boys, steady. Voor Menlo Park. Scrum. Van een wald. Ja, daar is scrum wat net so dier die 45 graden is, so die bal sal weer ingevoer word. Kijk net gauw. Seker ek het die scrum skakel gesien, maar mag dat van ander span was die voor ons voorbij gebeweeg het. Boys, just remember, I'm gonna say steady, so I need it steady on bar, okay? Before I say scrum. Ons sal nou die nommer kyk af van die skramskakel. Net die rechte name vir julle deurgee. Steady! Absoluut. Skram! Bal word gevoer van die Wald. Van die Wald, Kalitz. Fop aan beweging. Bal kort, overweg. Hy word plat getrek. Tackle, no release! Simon. Step. No release, no! Van die Wald. Het is weer Kalitz. Kalitz het hem uitstuur. Na buiten toe, Faber na buiten. Hier spoed, is die linkervleel, dis Smit. Smit wat hardloop, aan sy binnenkant, wie anders? Oosthuizen, hy duik oor vir sy eerste 3, hy steek in die beweging, jong seuns. Tjonna, dit is hoe slot moet hardloop. Ja, die aansluiting en die wetvruchting wat Oosthuizen gehad het om na by die afbreekpunt te kom, wat my baie dink in Albert van den Berg. Die vleels natuurlijk al die harde werk gedoen het, maar sy werksverrichting wat Oosthuizen aan die binnenkant, die aansluiting, kijk jy daar, die linkervleel, dis open trippe tone, en dan op rechte tyd die bal, na die binnenkant toe, na Oosthuizen. Alla Albert van den Berg, soos jy het noem, hy is een lenige kerel, maar hoe goed het Dwayne Smit nie gedoen nie, die bal in die rechte kant gehad vir die hele tyd. Die afstamarm was daar, maar om nie nodig gehad nie, en ek hou daarvan dat hy die bal levendig gehou het en net ondersteuning soek. Absoluut, Alwin, absoluut. En ek sê dit altyd, daar is geen plaasvervanger vir spoed nie. Jy is 100% recht, Jonathan Kone. Sean Kalitz wat aan die palen toe. Ook een lekker moeilik ene. Siek word stil. Die tref om goed, ja, dit lyk goed. 2 punte bygevoeg oor hierdie telbord. En so net so oor 10 minuut te verstrek in hierdie wedstrijd. Die telling is 16. Kijk daar die aangee, Dwayne Smit. Hy ken net 1 pad en dit is doellijn toe. Kijk hier die ondersteuning van Oosthuizen, Fransjo Oosthuizen.
baie goeie werk. Koel, kalm geblei en druk hy 3. Taken back. Ons kyk, bal word gestuur na die agterspelers. Sien lag dat Wolmarans wat in die lijn gekom het. Dis weer oorweg. Hy wys die bal, bal in die binnenkant. Hy steek in die werk. Dis die skramskakel van die bal. Transvalia. Die loskakel Kalas wat nou in die skramskakel posisie in beweeg, ook hier heel agter Wolmarans. Maar Kalas wat hom uitstuur na die voorspelers, kyk net hier die loopie. Kan besy nou wees daar. Bal word opgevat. Van die bal. Kalas. Och, is weer hierdie man, is weer Oosthuizen, oh, ongelukkig. Kan die agste man Eilers net nie vas in die bal nie. Smit sê nee, geen voordeel nie, kom terug. Dit is 'n kansspel. Not really. Nee, hy het nie gerol nie. Ja, Alvin, ek moet veel sê, hierdie skakelpaal van Menlo Park wat my baie beïndruk. Hulle wissel hulle spel baie goed af. Dis nou van der Walt en Kalitz. Ja, goed speel die centerparkie saam met Jan Vader. Ja, ek is baie beïndruk. Weer kyk na die oortreding. 6. Ingeboende by die afbreekpunt. Ja, nee, kyk, die ondersteunertjies is daar. Is besyd net dat die bal gaan ingooi in lyn staan. Daar roep gras. Och, saai skeef. Ja, ongelukkig Franse Oosthuizen wat daar rank, maar die besyd net wat nie daai bal reg invoer nie. Skram. En dit is Transvaalia. Wat vra vir 'n skram. Dis nou vir interessant dat die skeidsregter daai skewe ingooi gestraf. Jy weet in die daar was 'n reël voor in hierdie jaar en jy gaan nie kompetisie noem nie. Dat is wel 'n kompetisie waar as jy die bal skeef ingooi het en die span spring op of meegeding nie. Ja. Dan word jy toegelaat om steeds op die skeef te gooi. So dit is dalk 'n reël wat hulle kan verder toepas in skool rugby. Ja, kan hulle van wie sê, Jonas, dis iets wat ons nog kan kyk. En soos ek sê het as daar geen kompetisie is vir die bal nie. Kan nie hom laat gaan. Absoluut. Absoluut. Maar dan kan jy nie wins skep. Ja. Jongens, kyk, daar gebiedsvoordeel is alles is in die guns van Menlo Park 71% en ook so die bal besit 60% in hulle guns. En sodoende stel die boys 12-10-0. 13 minute verstreek. Groot skram van Menlo Park, maar hulle sal moet stop. Skoon gemaak. Leroux, 7 ster. Hy haak hom hierso oor sy skouer en die bal wat hop. Hy moenie hop nie, maar ag, opvolgwerk uitstekend gedoen. Dis die sewe flank. Lauschner het vasgemaak word. Van der Walt. Voorspelers, hier's Kevin Lock. Kyk hoe hardloop hierdie kerel, uitgevoer. Voorspelers, Bernie Besaidnout. Hy maak vas. Van der Walt. Kalitz. Uitgestuur na buite, ongelukkig bal te nee, is nie vorentoe nie, is agtertoe Faber. Dis nou weer Van der Walt wat hom skoon maak. Hy soek die groot seun, Parsons. Oh, besop voor my. Dit is nog 5 punte, Jonah. Hoe geniet jy nie daai ene nie? Kyk, ek moet vir jou sê, Almyn. Daai loopie was so goed soos 'n Isuzu dubbel kei uit. Ek sou meer sê, Isuzu met 'n waantjie op, want hierdie man Pearson. Nee, sonder 'n waantjie, Almyn. Kyk nie daar. Kyk nie daar. Besop. Das ek man voor... wat ons al kon keer. Ek gaan nou eerlik wees. Ek gaan nie voor hom wil staan nie. Freddy Pearson, wat 'n loopie jong man, wat 'n loopie. Kyk daai storie gaan soveel stertjies bykry Maandag. Hy gaan Maandag vertel hy's oor 5 kinders. Absoluut. En 'n klein kombi. Maar nie te min Freddy Pearson, wat 'n loopie, wat 'n loopie. Ek hou van die manier hoe Menlo Park speel. Daai gevaarlike agterspelers en dan kom hy groot karre soos dit so kan doen. Absoluut. En hulle doen baie goed. Hulle doen regtig baie goed. Hulle is groot seuns. Hulle werksverrigting is goed. Hulle aansluiting is baie goed. Ja, ek hou van hoe hulle afgerig word en is ook Regat Kota wat hulle so mooi afrig so in die week en dan kyk ons hier. Besop net. Ons een pad dis doelui toe. Hierdie blou lyne, sien wit lyn nie is 'n blou lyn nie by Transvaalia. Alles is anders hierso. Die lig is anders. Hy's nie so skoon soos wat ons hom ken nie. Maar man is lekker hierso. Afgeskop also deur die loskakel 7 ster. Bal wat hang, vat jy Faber. Kan hom in die lig speel nie. Strafskop. We're still safe. Back you go. Ja, Smit wat net vir hulle sê, gaan terug. Alles onder beheer, maar jy kan nie die speler in die lig tackle nie.
Kijk hier zo dat Kalitz hier die bal wil uitjag. Maak zeker hij krijgt die. Zoek die kantlijn op. Ja, en hij vindt ook die kantlijn net zo. Kijk, precies op Laan is de naam. Laan is halflijn. Vol. Dus kijk, ja, hij is net een beetje te vroeg geweest, Jonah. Ja, maar een slim spel van Faber. Hij beseft die druk was half op zijn toon, hè. Ja, als besluit nou dat hij wel een gooi is. Oosthuizen van een Walt. Van een Walt. Tarte loopie van een Walt. Is al aansluiting. Ja, Oosthuizen. Steker werd hier die jong sien. Hij werkt hard in die contact. Wordt neergevangen. Swee van een Walt. Skalitz. Faber. Och, overweg. Want hij bal amper. Nee, het is nog steeds hulle bal. Tackled fast. Dat is een boer vat. Van een Walt. Kalitz. Faber. Faber wat uitgeer. Dis weer Oosthuizen in die achterlijn. Hier die spoed. Ah, spoed. Kas wil ek sê. Dwayne Smith. Hulle word hom vastgetrek. Dis weer Oosthuizen wat aan die binnenkant werk. Bal word uitgevoer. Dis weer Kalitz. Hierdie keer is het Van een Walt daar in die achterlijn. Overweg. Achterman Eilers. Hy gee so. Ach, onteewe. Daai pas hier die achterkant van sy hand voorbij. Bal wat achter gaan. Nog steeds Melo Park wat voor hem te beer. Bal in besit hou. Voorspel wat harder daar is van een Walt. Hy is lekker diep vir Kalitz. Kalitz wat die bal wil liggie is. Faber. Is weer Oosthuizen in die achterlijn. Hier die bal wordt liggegee. Dwayne Smith. Is hy deur? Is hy deur? Ja! Uitstekend loop hier die man. Daar is spoed. Dis al wat ek sê. Als nog een baie mooi drie van Menlo Park. Ja, Menlo Park wat baie goed doen. Kry baie goeie momentum in die wye kanale. En dan hier die man die linkervleel. Sy naam al reeds 3, 4, 5 keer genoemd, Dwayne Smith. Ja, ek is nou bezig om sy naam neer te skryf, want ons gaan nog baie van hom hoor. Absoluut, kyk net al, op en toe, op en toe. En toe rond hy self af, baie goeie drie jongen. Interessant, John, as jy bietjie kyk, man, hoe hulle speel. Elke keer wat ons noem wat die bal liggegee word, raai wie is daar, Fransjo Oosthuizen. Absoluut. Die slot homself, ja? Want hy is, hulle soos in Engels sê, is een boller. Ja, speler wat baie vaardighede, absoluut. Ja, absoluut. Sien, hy word afgerig al by die skool. En hulle verstaan wat om te doen. Hulle weet waarom die bal uit te gee. En die hantering tussen die voorspelers en die agterspelers. Dis vir my beïndruk. Fantasties. As jy sien presies hoe hulle weet presies wat hulle wedstrydplan en hulle speel volgens dit. Dit is geensins haastige besluite nie. Die spelers is goed afgerig. Sien jou nou. Ek steek, oh, gelukkig die skop wat 'n bietjie links getrek word. Maar so is 24 punte teenoor 0, 18 minuut verstek in hierdie wedstryd. Jy sien nou, Smit al klas, hy kyk 'n bietjie strek. Kom ons kyk daar, daar's Kalitz. Kyk vir Faber. Faber wat hom uitgee. Wye aangee aan Oosthuizen. Oosthuizen wat net seker maak, hy bal gaan na die punt toe, die spoedman homself. En daar's hy nog enetjie. Ongelukkig, hy bal wat na direk. Nee, hy is nie uit nie. Hy het nie 10 meter getrek nie. Can I have a re-kick or a scrum? Scrum. Okay, that's a bit dirty, so I have it, yeah? Okay, here's your mark there. Manne, ja. Is weer terug op die lig. Sy. Ja, dit is middelskram. Is lekker om hiervan aan te val, Jonna. Jy het twee kante. Ja. En dit hou ook die verdediging in die raai. Want nou moet hulle besluit, gaan die skrimskakel omgaan aan die klein kantje of van die blij nie oopkant. Ja, as ons sien dat Kalitz en die hele achter Wommerans reg achter elkaar staan. Goeie skram. Is Van een Walt. Dit is Kalitz. Drie keer achteruit. Ongelukkig. Bal wat nie ter hand gaan nie. Bal wat teruggegooi word. Die is geleent in Transvaalia. Die bal is opgetel. Ons kyk, is die linkervleel. Is die linkervleel. Is hy gedruk. Is dit Koertsen. Het Koertsen oorgaan. Nee, ongelukkig. Die vlagman sa. Sy vlag is omhoog. Jy kan hoor die skaar. Is nie baie gelukkig nie. Geen drie nie. Ja. Uitgepoender by die kantlijn. Absoluut, soos een nat plastiek. Kijk net daar. Eilers. Eilers, skies toch. Uitstekende werk. Is hy uit. Oeh. Ja. Nou, die vlaggie is behoort aan die span met bal in hand, ne? Absoluut, maar hy ook aan nie. Nee. Die achterman. Nee. Die achterman, die dekverdediging. Skitterende werk. Uitstekend, Oosthuizen. Bal word opgevoer. Die voorspelers wat hier nie opvat. Nee, dis Faber. Hier die hardloop soos 'n voorspeler center. Faber nog steeds aan die gang. Jy gaan my nie plat trek hier, is Faber. Faber soek ondersteuning, hy moet ondersteuning kry. Faber, nog steeds Faber.
Dat van hem al. Collins. Hier is die groot kerels. Oh, wel wat netje wat voor hem toe gaan besijden uit. Maar kijk daar, wijs voor jou besijden uit, dat ook aan die achterlijn van de hart loop. Ja, maar as Faber die voorspeler werk vertolk, dan ga ek agter toe skuif. Ja, maar dis 'n bietjie moeiliker. Die spoed word aansienlik verminder alwen. Maar die manne hardloop reguit, dis wat lekker is. Carlos wil daai bal uitjag. Hy was 'n mooi loopie gewees. Absoluut. Faber wat so te sê 9 of 10 spelers links en regs afgeskit het. Kom ons kyk daar. Maar goed gedoen. Daar's nie net dood te gaan met die bal nie. Voetwerk gebruik 2. Hantering gebruik 3. Afgestamp 4. Getrap 6. 7. In kontak. Bene gepomp en goed gedoen. 7 spelers moes hom plat trek. Ja, ons kyk Oosthuizen. Nee, ja, is Oosthuizen wat rank. Hy kry die bal. Dis van 'n bal. Collins. Oh, se groot. Is Eilers. Eilers. Ja, dit is inderdaad Shaul Eilers wat daar hard. Ag wel. Hy het net reg uitgehard, Jonna. Nog 3 dae vir minuut. Baie goed gedoen. Die baljagter. Shaul Eilers of miskien toch die 8ste man, Shaul Eilers. Ja. Baie goed gedoen. Ja, sy tydsberekening, die aansluiting. En dan verspot maklik oorgeval oor die doellyn. Ja nee, kyk, is 29.00, die skop wat nog moet kom. Hierdie behoort net 'n formaliteit te wees. Speler wat hom wil afjaag daar. Ja, en ou kan verstaan, ou kan sien. Begin begrip. Hoekom Menlo? Skies tog, Jonna. Ek het sê is formaliteit. Hy het daai bal nie oorgeskop nie. Ja, dis maar verskoning. Dis maar altyd wat gebeur as kommentator sê dit is spot maklik. Gaan dit nie weer sê nie. En is Oosthuizen van daar rank. Kyk jy vir hierdie mooi loopie van Eilers. Kyk, hy het geweet gaan daar bal. Kom van agteraf met spoed en vaart. Jy gaan hom net jy het dit genoem as hy plaas van gespoed. Al nee, as jy nog groot op gesien. Ja, wel, hierdie keer weer. 7 ster wat soos waar is sy afskoppe oefen vandag. Hy kry baie geleentheid. 7 ster. Hy jag hierdie bal diep. Is dit te diep? Ja, dit is ongelukkig te diep. Tweede keer wat hy nie sy skoppe in veld vind nie. Ja, dinge wat net nie lekker wil verloop vir vanmôre vir Transvaalia nie. Alles wat net ontbreek, afskoppe, verdediging. Soos ou vriend van my altyd sê, het hy sê van die hand tot die mond val die pap op die grond. En die val baie op die grond alwen baie. Ja nee, kyk dit reën pap soos dit nou lyk vir my. Maar Menlo Park wat gekom het om hierdie wedstryd nie net liggies op te vat nie. Kom ons kyk daarso. Van kyk net vir die duikslag wat gemis is. 17 in kant van Transvaalia. Jy kan nie dit doen in 'n wedstryd soos hierdie nie en die bal word uitgevoer. Die heel agter. Takkora. Vastrek, Wolmerans. Nou in. Ekskuus tog, dit was Kalitz gewees. Van der Walt. Voorspelers. Steken loopie. Lok. We sien nou Pearson wat daar hard werk. Van der Walt. Hier is hy maar nou. Dit was Burnham Seynout. Weer Oosthuizen. Faber. Smit. Smit. Ongelukkig Smit wat daar uitgetackle word deur die jong mans van Transvaalia, baie goeie werk. Ja nee, hulle soek lig. Hulle soek die bal soek lig aan hulle kant, Jonna. Ja. En dis 'n karaktereienskap van Menlo Park. Kyk net daar Smit wat ordentlik gestuit was. Geen spasie gegee. Geen spasie soos jy dit noem. Hierdie is Franco de Pre se geleentheid. Die bal in die lyns dan gooi. Ek kan sien dat Oosthuizen daai bal wil. Ja, is Oosthuizen wat hom afneem. Voorspelers van Menlo Park wat baie goed doen. Van der Walt. Kalts. Bal word nou uitgejaag. Agterspelers. Overkry. Overkry met 'n oorweg geskiet tog. Daai bal moet uit. Regtervleuel. Herps. Herps wil daai bal vashou. Ja, dit is omgekeerde besit. Transvaalia wat goed doen daar. Gesien, dit is die baljagter homself. Zander Greiling. Net gou is Renier oorweg, nie oorkry nie, ekskuus tog. Ja. Jy, wat 'n vletjie was daai? Ja, dit is die halftyd wat geblaas word, 29 punte teenoor 0. Ons halftyd telling 29-0 wins van Menlo Park. Ek kan net sien dat Menlo Park hier so is om hardloop rugby te speel met die voorspelers in die agterlyn. Wat 'n lekker dag is dit nie hier so by Transvaalia Hoërskool. 29 punte teenoor 0.
En ek sê nou vir jou, as dit die stand van sake gewees, sien ek baie uit na die eerste span wedstryde wat voorlê en so ook die onder 16 wedstryd voorlê. Ja, ons het vir Rika op die veld gaan met een van die spelers gesels. Ek staan met Jan Meyer, die linkervleuel van Transvaalia. Jan, jy het amper 3 gaan druk, maar jy verdedig baie hierdie helft. Ja, ek dink op hierdie oomblik is ons al verdediging die beste nie. Ons ouens bunch te veel in die middel. Ons moet 'n bietjie meer uitshift. Waar is nie buitekant kruis. Hulle kom te veel om jou punte in nie. Ons moet kyk vir die binneball. Jan, jy sal seker graag nou 'n bietjie bal in die hand wil hê in tweede helfte. Ja, definitief. Ons het baie min bal gekry hierdie keer en ja, en ons het ook nie baie kansen gehad om die bal te kry nie. Ons moet ook seker die afskop 'n bietjie kyk na en dan sal ons beter so. Jan, gaan rus 'n bietjie uit voordat jy die tweede helfte aanvat en start vir die tweede helfte. Hamilton Wessels sluit met my aan. Hammy, ek het nou gesê Transvaal het nie baie bal in die hand nie en met Lyk of Menlo Park nou maar vry net 'n grakkie speel. Ja, Rika, hulle domineer in alle fasette van hierdie wedstryd op die oomblik. Menlo Park, hulle aanval is baie goed. Jy weet die support play, as ek het so kan noem, die manne is heeltyd daar. Pas binne, pas buite. Hulle speel baie goeie rugby op hierdie oomblik. Ek kan eintlik nie sê hulle verdediging is beter as Transvaalia nie, want hulle het nog nie regtig verdedig nie. Hulle doen net die aanvalwerk en ja, Transvaalia sukkel so bietjie. As jy nou so lekker rugby speel, jy weet, is jy kan eintlik met die bal enige kant toe gooi, enige posisies. Ons sien hoe staan die stutte in die agterlyn. Die druk is nie baie nie. So nou kan jy eintlik maar begin lekker rugby speel. Jy kan begin rondhardloop en amper 'n tipe van 'n touch rugby, maar ek dink persoonlik die afrigters gaan vir die manne sê, manne, dit is nog steeds 'n voorbereiding vir die eind, jy weet, die uitklop wedstryde. So ek dink hulle gaan nog steeds probeer om struktuur te hou op die veld en daai selfde tipe van wedstrydplan waarmee hulle die seisoen nou so goed doen, dink ek sal hulle nog steeds in die tweede helfte wil speel. Maar kom ons kyk of Menlo Park hulle struktuur kan hou en of Transvaalia daai 0 dalk kan omskakel in paar punte na die breek afskop van die tweede helfte. Ja, die wedstryd wat weer in hande is, is Menlo Park. Die bal lig hier. Dis net 'n bietjie vinniger begin as wat ons gedink het, maar nie te min. So terug in die spel Transvaalia. Wat wel 'n hand het. Sleru. Bal word opgevat. They clean out around the neck by number 2. Ja, dit is uitstekende werk as wat hierdie skrumskakel, die nommer 12. Uitstekende werk, dit is die binne senter. Dis Simon, dit is hulle eerste 3. Uitstekend gedoen. Ja, dat was hard gesels. Ek vra dan vir musiek. Daar kry ons rugby musiek. Uitstekende werk. Dat was hard gesels hier buite skerm. Die draai van Rustheid, die afrigter van Transvaalia. Gesê nee. Manne, so die sokkers moet optrek. Nie goed genoeg nie. Ja, net wys vir jou wat halftyd kan doen, Jonna. Die afrigters bietjie hard praat. Zander Simon, soos ons hoor aan die agtergrond, dit is karakter. Voorspelers wat die tafel gedek het. Die agterspelers wat baie kan bal. Ja, jy weet mos hoe werk dit, Jonna. Die voorspelers skuif die klavier en die agterspelers sal hom speel. Ja. Dit mag gewoonlik hoe die dinge werk. Maar ook altyd sê dat die voorspelers is van kardinale belang. Ja. 100%. Dis Kean Leroux. Aan die paal toe. Tref vir hierdie, hè. Nee, ek gaan nie daar wees nie. Telling wat bly 29 punte teenoor 5. En gaan hierdie keerpunt, omkeerpunt van die wedstryd wees, Jonna. Sal maar moet sien. Kyk, hy steek 'n werk teen Leroux. Doen wat alsof Simon kry en Simon besluit hy punte aanteken vandag. Reg so. Te gaan die aksie. Scarlett wat uitgooi, bal wat hang. Bal word ingewag deur die agste man. Dis Meyer. Meyer wat hom agter toe aanslaan, maar nee. Skeidsregter sê hy was vorentoe. En ongelukkig, jy weet hoe werk dit altyd, Jonna. Jy het nou sopas 3 gedruk en daar het jy nou weer 'n fout begaan. Ja, een van daai aspekte wat afrigter grysharig gee. Want jy wil graag hê sodra jy punt aangeteken, moet jy weet druk kan verlig en druk kan verplaas. Bind. Dit is van der Walt. Van der Walt wat die bal is. Arne van der Walt. Kals, lekker vlak gehardloop. Sien heel agter is Wolmerans. Wolmerans, hy steek in en loop weer om. Agterspelers wat skoon maak. Van der Walt het 'n bietjie laat kom. Bal wat uitgee. Oh, en dit is dit 3. Ja. Ja. Dit is uitstekende werk. En wie anders as Dwayne Smit
wat daar oorduik oor die lijn. Baie goeie werk, aanvankelijke ding, hy bal. Die man kon ook by die kantlijn uitgediende wees, maar nie, Brian Smit andersins besluit. Ja, Kalits wat die aangeet so half boos die kop aangeen. Maar Smit, wat hy bal goed hanteer het. En dis natuurlijk sy tweede die vir die wedstrijd. Baie mooi loopie deur Wommerans, wat daar in die lijn gekom het. Absoluut. Goeie aansluiting. Skiet in die vinnige hande. Och, goed gedoen. Amper oor die kop van Smit. Ja, Smit lyk soos 'n afgeronde speler. Sê, dis altyd, jy kry goeie spelers, dan kry jy spelers wat kan afrond, Jonna. En ek dink, hy lyk vir my na 'n speler wat definitief kan afrond. Ja, hy is maar met baie spoed. Goeie vaardighede en hy ken sy pad doel en toe. Ja, dis Scarlett wat nou aan die palen toe. Tref hom. Ja, hy tref hom goed. Nog 2 punte bygevoeg vir hierdie telling. En is nou 36 punte teenoor 5. Dit so, iets wat 29 minute gestek in hierdie wedstryd. Ja. En net ons wil sê dat Menlo Park almal soos kapteine speel, maar die kapteinskap ons uitgewys deur ons mede kommentator of eerder mede uitsaaier. Uitsaaier. Ja, net kyk die bal sin gejaag. Bal word opsoek. Menlo Park, Menlo Park wil vastvat. Spaar. Ja, en manne wat nie daai bal los nie, is heel agter Wommerans wat gevang word, bal en al. Goeie werk deur Transvaalia. En het my lyk daar weer die nummer 6 op die rug van Transvaalia, Zander Gryling. Lyk na 'n besige kerel op die grond. Kyk daar Wommerans. Of nee, dat is eindelijk die vastkop. Victor Austin, wat aan die omgekeerde besit bewerkstellig het. Goed gedoen, grootman. Ja, die keer het Zander Gryling net gekyk. Ek sê het Austin wat daar die harde werk gedoen het. Lyn staan wat ook die van Waffers aan die kant van Transvaalia nie. 33% en daar verloor is pas nog een. Is Oosthuizen, die kaptein. Hy hardloop soos 'n kaptein. Franse Oosthuizen. Nog steeds Franse Oosthuizen. Bal word teruggelê. Van der Walt, Van der Walt. Uit na Kalitz. Voorspelers in die agterlyn. Dis Faber. Dis Oberweg. Oberweg, is hy weg? Dis Oberweg. Ongelukkig is dit 'n verbroude kans, maar baie goeie verdediging aan die kant van Transvaalia. En als begin deur omgekeerde besit van die kaptein by die lyn staan. Okay, pas voor by wat? Ongelukkig. Die dekverdediging van die direkte teenstander Zaiman, baie goed gedoen. Ja. Van die kaptein, Zan. Absoluut. Ja, baie goeie werk. Het wys vir jou, moet nooit ophou nie. Hou aan baljag. En spelersjag natuurlijk. Ja, hy het hom definitief gejag, soos Kudu daar in die vlaktes. 3-0-3, ter sy oorgesit. Maar nie te min, hier soos ons nou weer terug na die aksie. Skram Skalke Leroux, wat die bal voer. Groot skram aan die kant van Menlo Park, maar sal moet stop. Bal wat vashak. Sewe sterwe, hy moet seker maak, hy jaag hier die bal uit, is 'n lang skop, is 'n goeie skop. Ja, is net so, by die 10 meter stippellyn. In hulle gebied, en ons hoor as 'n lynsnaam beweging wat sy naam Leeuws is, so ek kan nou vir jou sê, ek dink hier die bal gaan wyd gaan. Ja, is 'n manier hoe die manne speel, so ook, vandag. Groot rugby wat wacht, Jonathan Mokoena. Super rugby. Ja, semifinaal. En ek is seker, die hele land, Transvaalia, waar ook al jy in die land jouself bevind, jy gaan vandag seker maak dat die bal vas agter die lyn staan. Ja, is weer. Is hy net ongelukkig? Nee, bal nie reguit nie. Ek was 'n bietjie nuuskeis, ek praat oor daai nuwe reël, Jonna, wat jy daar vir ons uitgelig het. Nee, maar ek dink nie dit is net sy besluit nie, maar dit is ook goed as hy dit sou weet. Nee, dit is inderdaad so, maar ja, is bietjie skeef gewees. Skeidsregter sê, kom ons gaan na die vaste facet toe. Maar dit ook natuurlijk as die skeidsregter aspirasies het om hoor op te kan blaas en beheer te neem. Ja, nee, dus ons sal met om een gezelsie moet aanknoop na die tyd. Maar ja, Leroux wat hier wel groot skram, Menlo Park sal moet stop. Hulle sal moet stop. Ja, is die loskop stik. Pearson wat gestraf word daar. Hy wat inskram, John, vertel ons bietjie meer daarvan. Ek sê, wacht vir die kyk weer, want hy precies kan sien wat en verduidelik, of probeer verduidelik, want natuurlijk die skrams is een paar technische area,
wat baie min skeidsregters en afrigters kan bemeester en verstaan. En verstaan, absoluut. Absoluut. Is altijd zo makkelijk, nie? Baie technisch soos jy genoem het. Ja, maar natuurlijk die skeidsregter wat praat van een prentjie voor die skrim begin en dan ook die prentjie wat hulle sien na die skrim geëindig het. Hulle moet ooreenstem. Hulle moet ooreenstem. Ek moet jou sê, dis 'n bitter moeilike prentjie om te sien, want prentjies verander so deef so makkelijk dees daar. Dis waar, weer een kort lijn staan. Transvaalia gaan hulle weer die vooroptie vat. Ja, dis die 7 flank wat daar rang. Dis Molo. Pas gevat deur Pearson. Pearson wat die tackle uitvoer. Loskakel 7 ster. Man in die achterlijn. Speel aan. Dis die 12 center, dis Simon die kaptein. Hy word opgehou. Kan hier die bal uitkom in die kant van Transvaalia? Ja, dit is weer. Skramskak Leroux. Roe uit in die achtste man, Meyer. Meyer, hier is een groot seun. Bernardo. Hy hardloop net skuins. Ongelukkig skuins. Jonna, hoe belangrijk is dit nie vir die voorspelers om regtig te hardloop nie? Ja, kijk. Een voorspeler se rol is om momentum te kan skep. En ek dink jy op daai stadium verstaan heeltemal Transvaalia hoe belangrijk het is om momentum te kan skep vir sy agterlyn nie. Ja, soos jy daar noem, die lynstaan wat gewen word deur Oosthuizen. Voorspelers van Menlo Park, wat die bal voor het vat. Dis die centers, dit is weer Dwayne Smith. Dis Dwayne Smith. Hy maak hakke los. Nee, hy word vastgetrek. Dis die tackle die Simon. Laat! So, dit is die losdoop. Rechter vleel gewees. Koertsen, bal word uitgeheer. Dis een groot kerel. Daar spat 1 of 2. Lok! Bols na dat. Bal is nou uit. Laasner, loskakel, Kalis. Die man in die achtergrond, dis Bernie Besaid op die bal uitgee, dis Jellers, dis Jellers, is dit net Jellers, ja, dis afstamp en nog enekie achter die pale. Hy het so pas, sy tweede drie gedruk, Charles Jellers. Prachtige drie, dier die achtste man, Charles Jellers. Een man met baie spoed. Kijk nie daar, sy is een waffelse atleet. Ja, ek seker hy doen bykie atletiek, jy kan sien na die boobene. Absoluut, en natuurlijke posiesie. En die aksie van... My asem nou gaan snik, toe ek hy kyk weer sien, maar ja, die kos gaan aan. Drie is gedruk. Baie goeie drie. Rollins, net seker maak, ja, geef bal dier die paan, he. Nog 2 punte bygevoeg by die telling. Ja, die telling wat nou ook 43 punte, 205 is. Kijk dit hier beweeg. Kijk hier die voorspeers. Wie Oosthuizen in die achterlijn. Die syde nou. Dit is een 5, dit is een 2 en dan is dit een 8. Het klink soos een lijnstandbeweging, Jonna. Wat meer kan een ou voor vraag? Dit is wat ons wil sien. Dit is wat ons wil hee. Ja, die manne wat die bal genaal het. 7 ster. Hy gaan hopelijk bykie beter afskom hierdie keer. Dink afrigter hard gepraat. Ja, lekker vlak skop, is dit te ver? Nee, baie goeie skop. En is Dwayne Smith wat hy bal ingewag het en teen tree te ver achteruit gegee. En hierdie keer is die geleentheid vir Transvaalia om die bal in te voer in die lijn staan. Kijk, also, het lyk vir my die nummer 6 op die rug wat die bal gaan invoer van Transvaalia, Zander Greiling. Maar die rol oorgevat om die bal in te gooi. Dis die lijnstaan bewegings. Mollo wat net so mik. Mollo wat rank. Maar nee, dit is Oosthuizen wat hierdie ene wen. Franse Oosthuizen. Bal wat uit is. Ja, skuisrecht sê speel voor. Aanslaan die kant van Menlo Park. En is Benoem Sein uit wat al probeer recht maak het. Maar niet te min, nog een geleentheid vir Transvaalia, Jonna. Ja, Oosthuizen wat de absolute last van homself maak by die lijn staan, he. Het goed gewone steen, rak lekker hoog. Dit is een speler wat vir my goed afgerond is, Jonathan. Ja, ja, ek moet vir jou sê, ek is beïndruk met sy spel, die manier hoe hy speel, hy is fysiek, maar kom ook goed oor die veld. Hy het daar baie mooi opgesom. Kian Leroux wil daar wel invoer. Groot skram. Ja, ongeloop. Leroux wat so mik om vinnig te tik. Skuisrecht wat hem stop en sê nee, is hy op die merkie nie sien? Ja, die merkie is natuurlijk achter die achtste man sy voete.
So, jy kan nie aan die kant van die skram, of by die back van die skram, soos hulle sê, die tiks kopie neer nie. Maar John, hoeveel keer het ek nie al gesien, wat spelers wel wegkom daarmee? Absoluut. Baie min, skeisrechters. Absoluut. Of kom ons stel het soos consequent? Absoluut. Met die reel. Absoluut, Alwin. Dat is weer die 6 flank, Zander Gryling. Die bal gaan invoer in die lijn staan. Weer een verkorte lijn staan. Molle wat op skramskakel staan. Hy wat in die lijn kom, gaan hy weer opgetel word. Beweeg voor achtertoe, beweeg voor en toe. Nee, sê Oosthuizen, sê baie dankie. Ek gaan hom weer afvat, besidenhout. Uit vir die achterspelers, Loskal Kalitz. Faber, overweg. Och, die bal is voor en toe aangegee. Geen speler wat rarig met intent gehardloop het en reg het gemaakt het nie, Jonna. Stem heeltemaal saam. Leeftale van Transvaalia. Koppe wat hang, die skouer wat hang. Sê baie lis, as kyk na aan die lijn staan. Menlo, 7 behartig het. Maar Transvaalia wat hopeloos te veel lijn staan verloor het. 15, die enkele 2 van Menlo Park. Ja, hulle het nog net 2 gewen en 5 al verloor. Nie goeie statistiek nie, groot skram hier. Menlo Park, die bal is uit. Dis Leroux, 7 ster. Uit naar die buitencenter, McGree. Word vastgemaak daar. Simon wat probeer. Dit sit wat vir my nou glad nie na kant toe gaan. Hy weet, is my hier na toe daar na toe. Anslane wat nou bykie inkryp hier so. Die vloei van die wedstryd wat beïnvloed is. So, ek wil opgewonde raak, Jonna. Ek wil weer gaan. Ja, en ek is seker die toeskouers, die ondersteuners, die maas, die oupas, die tannies, wat kom kyk het na hierdie wedstryd, wil ook gaan, Samuel gaan, Alwin. Ja, nee, kom ons gaan. Maar die ritme wat ontbreek. Geef vir my een bal, kom ons hardloop. Bang. Scram. En is Leroux. Leroux het ingooi. Steady, stop. Word getik, as die man optel. Meijer, bal uit na Leroux. Stoop wat voor en toe beer. Step, back. Is weer Leroux. Hy word gevangen achter. Bal wat so, die kant toe, die kant toe op. Is Menlo Park wat hom opgetop het. No, run ahead. Is nou weer terug na die Vanewald. Vanewald voor en toe beer. Hy gaan die bal vat. So, skoppie in vast van Molo. Molo wat goed doen. En een strafskop in kant van Transvaalia, vinnig getik, en is Leroux, vinnig getik in die buitenkant. 7 ster, uit aan die center, Simon. Buiten center, McGreer. Hoor vastgemaak, is Leroux. Voorspelers, wat hard moet werk. Voor en toe gebeur, weer Leroux. Staan die manne uit. Beweging, jy kan gesien daar, die beweging was reg. Mornay Bernardi wat die bal ingewag het. En omgekeer besit. Menlo Park wat daar in een opraap, bal wat uitgekwat word, hier sit nou, overweg wat gevang word, nee, dit is Wolmerans, hy wees die bal wat voor hem te span, daar is een strafskop, ja, skeisrechter wel aan Engels verduidelik, ja, 10 meter terug, weer vinnig gevat, dit is Leroux uit, slotmaat, Bernardo, voor hem toe gevat, groot man, jy kan sien, die bal is afgeneem, uitstekende werk tegen die voorspelers. Die vaste 5 van Menlo Park. Ja, Bernie Besidenhout. Goed gedoen. Groot akker. Maar ook een absolute last van homself gemaakt by die afbreekpunt. Dis goeie werk. Ja, die bal wat uitgejaag word. Die 50 punte toe nog 5. Kom ons kyk daar overweg. Weer kyk, iets wat selfsugtig Alwin, moes daar die bal vroeg uitgegee het, na die linker vleuel Smit. Daar was tyd en daar was spasie. Sit hom op die voet, daar is niemand daar achter nie. Maar ja, Bernie Besidenhout, wat weer een geleentheid kan om hierdie bal in die lijn staan te gooi. Number 7. Skeisrechter wat praat, maar niemand luister nie, denk jy die kinders is lief vir Engels hier so by Transvaalia. Wil jy Engels praat, meneer, praat Afrikaans. Ah, nie te min, die gat ons. Ja, Molle wat voorgaan. Ja, die bal word achtergegooi. Free. Asa groot, hier is Lok. Kevin Lok. Hy boos, dis Kevin Lok. Hy steek in die loop in die groot sien. Kijk die daar, Jonna, lyk soos een weghol. Lorry, een Scania lorry op een afdrand. Ja, dis Kevin Lok. Stap 2-3 manne af. Een beweging wat natuurlijk baie ure aanspandeer word op jou van veld. Ja, het vat net 3 secondes om hom uit te voer. Ja.
Hy was mooi. Groot vaskopstit. Daai was mooi. Ek onthou hom van laas jaar. Ek onthou hom. En ek sê nou vir jou van die vorige wedstryd wat ek speel, daai man vang 'n oog. Soos weer kyk net daai bobene. Kyk al. Dis op en toe, op en toe. En dan stap hy af. Soos hy Isuzu kan jy dubbel kan jy. Dubbel kan jy. Boer. Ja, kan hy hom baag dit af. Ja nee, daar is niemand wat hom gaan keer daar nie. Maar kyk net hoe hy spoed opgetel. Soos ek sê, weghol Scania lorry. Ja. Wat glad nie. Glad die bang is oor die bal in hand te hardloop nie. As wat reën, drie reën hier so 50 punte teenoor 5. In gewag. Dis die manne, dis hierdie manne van Menlo Park. Jelag Wilmarans, wat die bal binnekant aan gee. Word vasgemaak. Step out. Dis Smit wat nou op skramskakeldiens doen. Bal word uitgestuur. Burnham side nou. Kalitz. Bal wat uitgegaan van Van Walt. Buitekant, dis oorweg. Weer eens ongelukkig vorentoe aangee. Ampertjies of nog 'n 3 aangeteken. Man met die kant paadjie. Skeidsregter Smit. Wat sê nee, daar is vorentoe. Ons kyk daar. Was die ander vorentoe daar, Jonna? Ja, ek is heeltemal seker nie. Ja, wel ons speel op Transvaalie, so ja, ons kan sê daai bal is vorentoe. Dis nie hulle tuisveld nie. Ja. Kom ons laat daai na gaan. That one that you on now. Maar hierdie manne, hierdie 3 voorspelers het vir my oog gevang, Jonna. 1, 2 en 3. Freddie Pearson. Bernie Said. Kevin Locke. Just, ek gaan gou deur die hele span gaan hoor. Just ja. En natuurlik die kaptein, Francois Oosthuizen. Hy rank in die lynstande. Nou, en dan moet jy ook begin die 8ste man. Ja. Ellers die. Ellers sal Ellers. Hierdie skeiderig vat nie ons is nie. Jy kan my praat as jy. Vinnig speel Leroux. Ja, is weer skeiterechter. Hier is manne, dit lyk soos oorlog hier voor ons. Manne wat op die veld gaan voer, gaan het vir ons nie makkelijk maak nie, maar ek hou daarvan. Die plaasvervangers. 1, 2, 3, 4, 5, 6 plaasvervangers. Terselfde tyd. Ja, allemaal gaan op. Allemaal gaan sy geleentheid kry. Ons gaat hulle so 1 vir 1 noem, Jonna. 1 vir 1 soos hulle opkom. Of ons gaan probeer. Of ons gaan probeer. Hoe die nommers kry. Lyk soos 18, 17, 21, 16, 20. Ons gaan hulle nou inroep. Daar is hulle nou. Lyk vir my daar na. West. Ja, is Geer. Kom ons kyk, wie is nog daar? Janssen. Kasper de Vries. Kasper de Vries. Kasper de Vries op nommer 19, omdat ons nie sy... 23. Ons het nie sy naam nie. Dit is om sê Kasper. Kom ons kyk, is dit weer die 6 flank Greiling wat in gaan gooi. Mollo. Gaan hy sy bal wen? Mollo. Ja! Ja, hy het hom. Bal wat voor het geskop word, dis Oosthuizen. Gaan hy reg op, ja, hy sekere raak vat. Oh, die bus is vol. Oosthuizen, weer voor en toe. Step. Van de bal. Bal uit. Kijk net hier die voorspeler wat soos center speel, neergetrek. Zijn hem wat skoon maak. Skytrag sê hem, die bal los. He's won it, play, he's won it. Hy het hem gewen, speel. Tackle was fine, won the ball but lost forward. Smit wat mooi, verduidelik wat daar gebeur het. Their ball anyway. Ah, hy sê, is nog steeds hulle bal. Hier kom het nou. Hey, Blue. Oh, soos ons sê, ons het nie nummer 19 sy naam, is sy naam nie, excuse toch? Ons gaan sommer gaan op Casper. John Viljoen, Wian Wenzel, Alec Janssen. Sean D. Geer, Xander West. Allemaal van hulle is op, allemaal van hulle. Dinge gaan nou gebeur, Jonna. En dit is goed om te sien, dit is goed om te sien, dan allemaal geleend hier kry, om die telling naaks een bietjie verder te kan verrek. Gewoonlik sien nou maar baie op skoolvlak dat jy weet die plaasvervangers nie baie nie veel gebruik word nie alwen. Maar wel gedaan die afvalter van Menlo Park. Ja, ek is baie bly om te sien dat die manne hulle geleentheid kry. Sakura out, no hands out, release out. Menlo Park wat breed nie afbreekpunt. Bal word skoon gemaak. Voorspeler is ingedryf. Hard gevecht net in Transvaalia. Menlo Park besit nog steeds die bal. Oosthuizen. Kan rol. Lost. Ja nee, skoon gemaak daar. Dis die plaasvervangers wat wys. Dis oorweg wat oorryk. So sê die plaasvervangers wat opgekom het en definitief verskil gemaak het, Jonna. Lekker Eugene. Ja, Renier oorweg. Sy 2-3 van hierdie wedstryd. Impakspelers, die plaasvervangers,
Dis wat jy wil sien, dis wat jy wil hê as afrigter. Hulle moet 'n verskil kom maak. Die intensiteit lig en dan die geleenthede skep vir manne soos hierdie oorweg om hulle tweede drie aan te teken. Hier jy het nou genoem Jonas, is goed om te sien dat die spel nie ontbreek word sodra daar plaasvangers opkom nie. Hoe baie het ons nie al gesien nie. Plaasvangers wat nie inoefen by oefeninge nie, so hulle ken nie hulle bewegings nie. En dis asof ware die spel net verlore gaan, maar nie te min nie. Dis nommer 19 op rig, ons het nie sy naam nie, maar hulle sê vir ons dit is so aan die keer. Ja, die bal deur, ja, deur die paal, ons gaan op dit. Skies toch mense, ons lys het ons nie die naam daar nie. En so ware is vragtig sy lyskop, as ons nie sy naam het nie, maar ja. Overweg wat daar. En dan moet sê, ja, sorry Alwin om nie te onderbreek, maar jy weet ons het regtig baie moeite om die name te kry, want vir baie van hierdie spelers is hierdie dalk al enkele gelede gaan kry op televisie te speel. So as ons 'n foutjie maak, verskoon ons tog maar. Dis wat ons het probeer regtig. Ja. En ja, verduidelik al, dankie. Menlo Park omgekeerde besit. Transvaalia gaan hulle nog 'n geleentheid kry. Ja, die bal word weer getik. Dis Magreer. Voor dit gebeur. Leroux. Dis vir die voorspelers. Kyk net hierdie loopie. Dis nommer 17 op die rug. Enrico. Carquito. Vorentoe gevat. Dis nog steeds. Dis nog steeds Transvaalia. Hulle beer vorentoe. Voorspelers wat wil saamwerk. Ja, omgekeerde besit. Same as yours, soos die skeiter gesê. Konsekwent. Ek hou daarvan overweg, maar sê besop voor. Ek wil vinnig dink. Oosthuizen, hou die bal lewendig. Daar is een van die plaasvervangers. Kan jy die nommer sien nie? Lyk vir my soos nommer 17. Jan Wenzel. Wat daar uitgeboender word by die kantlyn. Gaan nou sy naam sien. Ja, dit is hy, Jan Wenzel. Ongelukkig nie daai bal binne veld kon nou nie. Omkeerde bal besit, 5 in die guns van Menlo Park en 3 van Transvaalia. Dit is die uitfluitjie wat daar in die agtergrond lui. 57.25. So, laaste lyn staan wat geplaas in Mollo wat instap in die lyn staan. Mik om te spring, beweeg in die middel. Is daai bal is agteruit, maar speel voor. Nommer 17. Step. Ek op hier rig. Is nommer 20 weer rig. Van Sail wat skoon maak. Speel vir die voorspelers. Goeie loopie. Van Sail. Mollo. Hier's 'n geleentheid vir Transvaalia om vorentoe te gaan. Hier's 'n loopie. 6 plank. Dit is Gryiling. Oh, en hy is net daar grond te gedruk. Soos ek sê, die paal is gelig, Jonna. Van Sail. Oh, nog 'n groot slag daar. Bernardo wat grond toe gebeur is. Van Sail wat daai bal krap. Hy krap vir daai bal. Ja, hy kry hom nie. Speel. Al word vinnig getik. Dit is die buitesenter. Greer. Ons groot duikslag wat uitgevoer word. Dis Van Sail wat krap. Voorspelers, hulle beer vorentoe, kry nog 'n meter. Dis Van Sail. Dis nie Van Sail is omgekeer. Nee, dit is nog steeds voorspelers van Transvaalia. Gryiling. Hy beer vorentoe. Nog 'n laaste enetjie vir hulle. Nog 'n laaste een Van Sail. Uitgegee, 7ste. Oh, daar is hy. Wat daai kyk oor Simon kaptein homself. Baie goeie werk. Wat voor gewerk. Soos hulle sê, mooi 3 dae. Hulle die laaste lag. Absoluut. En wel verdiende 3. 57-10. Vir hierdie jong man die binnensenter, kaptein Simon, daar met meeding. In kontak gebal. Baie goed gedoen. En hy het 'n paar sou gespeel. Ja, is moeilik Jonna om in 'n verloor span uit te staan, maar hy het inderdaad vir ons uitgestaan vandag. So ek sê het 'n paar sou gespeel. 57.10 en daar is nog 'n skop wat moet kom daarso. Ja, en hy was die enigste man wat daar vir hulle of in die punte aangeteken het vir Transvaalia vanmôre. Ja, hy kan trots wees, hy kan sy kop hoog hou. Ag, Jan Leroux, wat 'n geleentheid het om nog 2 punte by te voeg. Maak dit net bietjie beter. Tref hom goed. Ja, dit lyk goed. Nog 2 punte bygevoeg. En ja, dit is die einde van die wedstryd. Wat 'n wedstryd vir Menlo Park. So 115-57 punte teenoor 12. Soos ons hoor aan die agtergrond in die guns van Menlo Park se 115 span. Tweede spanne. Ja, Menlo Park wat opgetrek het, opgekom het hier na Transvaalia. Die lang rit. Maar hulle het baie goed van hulle dak gekooi vanmiddag. Baie goeie talent in voor en toe gestel. Die vaardighede was goed.
goed afgewisseld tussen achter- en voorspelers. Wel gedaan, Menlo Park in die afrottingspan. Ja, nee, kijk eens daar zo. Dat is die eindtelling wat daar op die scherp verschijnt. 57 punten tegen 12. En ons gaan nou gauw hier naar het breek toe gaan. Lekker geweest om hier die wedstrijd samen met jou uit te saai, Jonathan McQuinna. Ja, Starig mag zeker reactie beginnen op tel. Maar weer eens een paar goede wedstrijd. Soos Transvaalia hulle self hakker wel hardloop soos 'n waffers is nog baie van hom te hoor. Ja, hy seker raak van. Oh, die bus is vol. Smith.